Ek groet jou hierdie kosbare Sondagoggend die 2 Augustus, nagmaal oggend en ons is besig om te kyk na die gelykenisse wat Jesus ons vertel het en om te sien wat kan ons daaruit neem. In verlede week het ons stilgestaan by Lukas 18 en ons het stilgestaan by die gelykenis van die onregverdige regter en die weduwee en die gedagte was dat ons moet aanhou bid, ons moet nie moedeloos raak nie en vandag wil ek die tweede gedeelte van daardie gelykenis wat Jesus daar in Lukas 18 gedeel het met jou deel en ek gaan so vers vir vers deurgaan, so lees saam met my, hoor saam met my wat die woord van die Here sê, want ek glo, dis die boodskap wat die Here juis op hierdie nagmaaloggend vir my en vir jou wil gee. Ons kom en hy sê vir ons daar in vers 9, kom Lukas en hy sê, en hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou, dat hulle regverdig is, en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. Nou weer eens, soos die vorige gelykenis, kom Lukas en hy geef ons die punchline, voordat hy die rest van die story vertel, voordat hy die gelykenis gee, en hy sê dat Jesus het hierdie gelykenis juis vertel, met die doel op mense wat op hulle self vertrou, wat op hulle self vertrou dat dit wat hulle doen, hulle acties, hoe hulle functioneer, dat hulle regverdig is en dat hulle so halwe hoogmoed in hulle harte het as gevolg daarvan. So hy kom en hy waarsku ons. Hy waarsku ons, hy sê, die Here Jesus het hierdie met daardie oog juist vertel, so dat jy wat dink jy is beter as ander en dink jy is okay, jy het gearriveer. Dat jy kan luister wat Jesus vir jou sê, dan kom hy en hy kom vertel die gelykenis wat Jesus vertel het, en dan vers 10, kom Lukas en hy sê, twee manne het na die tempel gegaan om te bid, die een een fariseer, die ander een tollenaar, so hy praat weer eens van twee manne, Jesus gebruik dan weer eens die vergelyking van twee persone, twee karakters, en die eerste een is een tollenaar, nou in daardie tyd was een tollenaar een godsdienstige leier, hy was een geëerde mens, hy was een persoon waarvoor allemaal respect gehad het, want hy was een kerk mens, hy was een godsdienstige leier, en allemaal was wanneer een tollenaar een fariseer gekom het en met hulle gepraat het, dan het hulle daardie fariseer met respect en eerbetoning hanteer. Die tweede karakter waarvan Jesus hier praat is een tollenaar. Nou in daardie tyd was een tollenaar iemand wat belasting so goed ingegaan het, so die ouens was glad nie lief vir hulle nie, hulle het nie respect vir hulle gehad nie, en hierdie tollenaars was baie keer bombastiese mense, was baie keer skelms, was oneerlijke mense, was mense gewees wat nie omgegee het om op ander te trap nie. Hulle het net eenvoudig gedoen wat hulle wou in sommige gevalle. En hier kom Jesus en hierdie twee uiterstes, een godsdienstige man en hierdie wat gerespekteer word, en hierdie tollenaar, hierdie geld en vorderaar vir die keizer, wat deur niemand gerespekteer word nie. Jesus kom en hy stel die twee karakters aan mekaar, hy vergelyk hulle met mekaar. Vers 11 kom Jesus en hy sê dan die volgende, hy sê en die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, O God, ek dank u, dat ek nie soos ander mense is nie. Rowers, onregverdiges, egbrekers, of ook soos hierdie tollenaar nie. So, hy verwys na die tollenaar wat hy by hom staan en bid. Hy sê, ek vas 2 keer in week, ek gee tiendes van alles wat ek verkry. So hierdie gebed weerspeel precies die werke van hierdie fariseer, dat hy een man is wat 2 keer vas, dat hy een man is wat sy tiende gee, dat hy een man is wat nie oneerlik is nie, wat nie onregverdig is nie, wat nie een rower of een egbreker is nie, hy bly getrou aan sy vrou, hy doen wat nodig is om reg te wees, om reg te lewe, soos sy werke is goed, hy is nie soos gewone mense nie, hy is nie soos die ander mense nie, hy is afgesonder vir die Here. En dan tweedens is dit die tollenaar. Nou die tollenaar, hierdie tollenaar, hy wou nie eers opkyk na die hemel toe nie, hy wou nie eers reg op staan en bid nie, hy het sy kop laat sak, hy het hart of met absolute nederigheid het hy sy kop gesak, en Jesus sê in vers 13, en die tollenaar het ver weggestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. So hy het uitgeroep om genade, hy het uitgeroep en gesê, ach Here, hier is ek, wees my toch net genadig.
Wat 'n kragtige gebed wat die aandag van die Vader getrek het. Jesus kom, hy sê in vers 14, hy sê ek sê vir julle, hierdie laaste een het regverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog sal verneder word, en hy wat homself verneder sal verhoog word. Nou die vraag is, wat ek vir jou wil vra, is dit nie ironies nie? Dat hierdie godsdienstige man, wat al die regte goed doen, wat so mooi lewe, dat Jesus sê, hy maak het nie. Hierdie godsdienstige man, wat werklik waar vir 'n voorbeeld is, hoe in sy lewe vir ander mense, dat Jesus sê, nee, hierdie ou kom, hy maak dit glad nie, die manier, hoe hy in sy hart, sy trotsheid het, maak hy nie. Maar hierdie tollenaar, hierdie skelm ou, wat in nederigheid sy hoof buig en nederig en met opregtheid voor die Vader kom en sê, o, wees my sonder genadig. Jesus sê dat hy het meer geregverdig weggegaan. Hy was geregverdig na sy gebed gewees. Jy sien, Jesus sluit, vers 14 sluit hy af, hy sê, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en hy wat homself verneder, sal verhoog word. Nou, een van die groot redes, waarom hierdie tollenaar se gebed meer waarde gehad het as die van die fariseer, was omdat hierdie tollenaar 'n gebroke hart voor God gebring het, dat hy absoluut 'n gebroke hart voor die Vader kom neersit het, maar hierdie fariseer, hy het 'n CV aan die Here kom voorhou. Hy het vir die Here kom wys wat sy CV is, en dit is baie duidelik in hierdie gedeelte, dat Jesus sê, die Vader stel nie belang in jou CV nie. Hy stel nie belang hoe goed jy lewe en hoe goed jy alles doen nie. Hy stel belang in hoe nederig jou hart voor hom is. Hy stel belang in hoe opregte verhouding jy voor hom kom met 'n hart wat nederig voor hom buig. Hy stel belang dat jou hart voor hom sal buig. En nie net dit wat jy mee besig is en dink jy is beter as die mense om jou nie. Ek dink wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, is dit redelik selfverduidelikend. Ek dink ons almal kan mooi sien wat die boodskap in hierdie hele verhaal is, dat ons nederig moet wees. Maar terselfdertyd dan dink ek kan ek weet nie van jou nie, maar ek dink kan dadelik aan een of twee mense dink wat ek aan hierdie karakter van die fariseer kan koppel. Dink so 'n bietjie daaroor. Ken jy mense wat soos daardie fariseer is, wat jy dadelik kan met hom kan link en sê daardie ou laat my aan hom dink? En ek wil volgens jou sê, as jy volgens al my stem en dadelik aan iemand kan dink, is jy dalk juis een van die moontlike kandidate waarvan Jesus praat. Is jy dalk juis een van hulle wat dink dat jy dalk in jou hart beter is as iemand anders ten? En ek wil vir jou sê, ons kyk dikwels so na ander en ons besef nie dat ons self baie keer verswelg is van trots nie. Dat ons self so hoogmoedig geraak het, selfs in die kerk, selfs in ons geestelike lewens, dat daar nie meer plek vir God in ons lewens is nie. En wat Jesus eintlik hier vir ons kom sê, is hy sê vir ons, hy, kyk mooi wat om jou aangaan, ek soek 'n nederige hart. Ek soek 'n hart wat voor my sal buig. Ek soek 'n hart wat homself voor my sal oopmaak. Nie jou CV nie. Die Here stel nie belang in jou CV, hoe oulik jou CV is nie. Hy stel belang in hoe nederig jou hart is. Hoe ver jy bereid is om jou hart voor hom te buig. 1 Petrus 5 vers 5. Kom Petrus so duidelik en hy sê, want God weerstaan die hoogmoediges. Maar aan die nederiges gee genade. En daarom wil ek volgens vir jou sê, geliefde, ons kan al hierdie godsdienstige klisjés maar ken. Ons kan weet hoe om alles reg te doen. Ons kan al die regte pinksterliedjies ken of die kerkliedjies ken. Ons kan die mooiste gebede bid. Maar as ons nie 'n nederige hart voor die Vader staan nie, help dit ons niks. Wanneer ek en jy die hand op ons gebed, op ons knie voor die Here gaan en ons nie met 'n nederige hart voor hom buig nie, help dit ons niks. As ons daar kom om te sê, Here, ek het vandag die of daai en ek is so oulik. Weet jy wat, dan praat jy eintlik met jouself, want die Here weerstaan die hoogmoedige. Hy luister nie na hoogmoedige nie. Jesus kom en hy sê in Johannes 15 vers 5 tot 6, sê hy dit so duidelik en ek en jy moet verstaan, ek en jou werke kan nooit goed genoeg wees om die Vader te behaag nie. Jesus kom en hy sê in vers 15 vers 5 en 6 sê hy, ek is die wynstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jy niks doen nie. Dan sê hy in vers 6, as iemand in my nie bly nie,
word hy uitgewerp soos die loot en verdroog en hulle maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. En hierdie spesifieke gedeelte is nou al ek dink die derde week wat ek dit aanhaal, maar dit is so belangrik dat ek en jy sal verstaan dat sonder Jesus is ons niks. Sonder Jesus is ons nie geregverdig nie. Alleenlik in Christus is ek en jy geregverdig voor die Vader. En die feit dat ons kerk toe gaan, die feit dat ons tiendes gee, die feit dat ons al die godsdienstige rituele gee, beteken nie dat ek en jy geregverdig is voor die Here nie. Inteendeel, ons gee nie tiende om vir die Here te wys hoe oulik ons is, om te wys hoe geestelik ons is nie. Nee, ons gee tiende juist uit reaksie op ons uit ons verhouding met die Here, om in 'n nederige hart vir hom dankie te kom sê en aan God erkenning te gee as ons bron. Tiende gaan nie daaroor dat jy die kerk iets gee nie. Dit gaan dat ons God erkenning gee dat hy ons bron is, dat hy aan ons voorsien. En dieselfde met kerk toe gaan. Ons gaan nie kerk toe om vir God te wys hoe oulik ons is, om vir God te wys hy skuld ons iets nie. Nee, dis juist uit reaksie op die liefde van God in ons harte wat ons dring om by medegelowiges uit te kom en met hulle te deel dit wat die Vader ook vir my en vir jou gedoen het en hulle te bemoedig en hulle te stig om die liefde wat God in ons harte gedeponeer het, juist ook in hulle te gaan deponeer. Dis hoekom ons kerk toe gaan, dis hoekom ons voor die Vader kom. En dit gaan uit oor 'n reaksie op dit wat hy vir ons gedoen het, vir die feit dat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Niks anders nie, en dit beteken nie dat ek en jy is volmaak nie. Beteken nie ek en jy gaan nooit foute maak nie. Nee, ek en jy is nog steeds mens. Ons het nog nie volmaak geword nie. En daarom, wanneer ons kom in die teenwoordigheid van die Here, wanneer ons kerk toe gaan, wanneer ons gaan bid in die aande, dan het ons nodig om ons harte te buig voor die koning van die konings. Het ons nodig om te buig voor hom, want Jesus alleen sê vir ons so duidelik, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. En daarom moet ek en jy weet, ons werke kan ons nie red nie. Ons werke is juist 'n uitdrukking van dit wat ons glo, maar in dit self is daar nie regverdigmaking nie, is daar nie vir my en vir jou redding nie. Alleenlik in Christus Jesus is ons redding te vind. En ek wil vir jou sê, Matteus 5 vers 3 kom Jesus, hy sê, en ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling, hy sê, gelukkig is die mense wat weet hoe nodig hulle God het, want die koninkryk van die hemele is hulle deel. So ek wil jou vanoggend vra, geliefde, hoe staan jou saak vanoggend met die Here? Is jy 'n persoon wat trots is en wat sê, wel, ek dien die Here al so lank en ek het al dit en dit en dit gedoen? Of is jy 'n persoon wat voor die Here kom en sê, Here, hier staan ek net as mens, as man, as vrou. Here, hier staan ek net as 'n gebroken mens voor U. En ek gee totaal en al oor aan U. Ek wil jou bemoedig vanoggend. 'n Nederige hart is wat God van my en vir jou verwag. Nie 'n hart van wat vol trots en eerbied is nie. Ek hoor iemand sê die ander dag weer vir my, ja, hy gaan die kerk toe nie, want is net 'n klomp skyn heiliges wat daar sit. Wie, as dit jou gesindheid is, is jy juist die persoon met wie Jesus vanoggend praat. Want die kerk sien vol skyn heiliges nie. Die kerk vol mense wat weet, hulle het Jesus nodig. Hulle het 'n verlosser nodig. Nie volmaakte mense nie, mense vol foute, wat weet, hulle het 'n verlosser nodig. En daarom wil ek vanoggend vir jou kom sê, geliefde, God het jou so lief. Jesus het vir jou gesterf aan die kruis en ons gaan nou saam nagmaal gebruik en dis juist wat ons herdenk vanoggend, is dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, sodat ek en jy die volle lewe in Christus kan hê. En wat God van my en jou verwag, wat ons Vader van ons verwag, is 'n nederige hart. Is 'n hart wat gekruisig is, wat sy kruis opgeneem het, gesterf het in homself en voor die Vader gekom het, nie as hierdie eie ek wat alles reg kry nie, maar as 'n dienskneg wat voor die Vader kom staan en sê, Vader, hier is ek, in U diens, tot U diens. Kom ons bid saam. Here, vanoggend staan ons net voor U en ons wil kom in soos daardie tollenaar waar ons sê, Here, wees U ons genadig. Here, en daar waar ons dalk trots in ons hart gekoester het, waar ons trots in ons hart gehuisves het om te dink, ons is dalk beter as 'n ander kerk, of dalk beter as 'n ander Christen, of dit wat ons doen by ons kerk is net die beste en met trots voor U gekom het. Here, het ons nie besef dat ons eintlik, Here, onsself uit U
teenwoordigheid rangeer, omdat U nie trotsheid kan hanteer nie. Here, omdat U 'n hoogmoedige weerstaan en ons wil volgend kom. En ons wil sê, Here, wees U ons genadig. Here, vergewe U ons. En ons sê vir U dankie, Here, vir U liefde. Dankie, Here, dat ons vanoggend kan bely. Ons het U nodig. En hier waar ons nou die nagmaal gaan gebruik, dat ons U kan eer vir U voorsiening, vir U liefde, en dat U vir ons aan die kruis gesterf het. Dankie, Abba Vader. Amen. Ons het dan ook die voorreg om nagmaal vanoggend te gebruik en herinnering te bring aan dit wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis. En die woord van die Here sê vir ons, die aand toe Jesus verraai is, het hy die brood geneem en hy die brood gebreek. En hy het gesê, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Dankie Here vir hierdie broodjie wat ons nou kan eet. Om ons te herinner aan dit wat U vir ons aan die kruis gedoen het. Ons loof U en ons eer U daarvoor. Dankie Here. In dieselfde tyd het hy ook die beker geneem en hy het die wyn geskink en hy het gesê, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir julle gestort word. Doen dit tot my gedagtenis. En vandag wil ek vir jou sê, daar is steeds redding in die bloed van Jesus. Daar is steeds krag in die bloed van Jesus. Daar is steeds genesing in die bloed van Jesus. Dankie Here vir U bloed. Dankie dat ons nou deel kan hê aan dit wat U vir ons gedoen het aan die kruis, deur hierdie nagmaal net weer in herinnering te bring. En Here, hierdie sappies wat ons drink is nie U bloed nie, is verteenwoordig net vanoggend U bloed, Here. En ons sê vir U dankie dat ons die voorreg het om hierdie beker te kan neem in herinnering aan dit wat U vir ons gedoen het. Dankie Jesus. Amen. Here, en so bid ek nou U seën vir elkeen wat na hierdie video luister en kyk in hierdie week wat voorlê. En ek bid, Here, dat U deur die Gees, deur U krag ons sal lei, ons sal dra, ons sal beskerm in die kosbare naam van Jesus. Dankie, Here. Amen.